Goeiedag, elke familie. Dank je dat jij ingeskakel is en dat jij ook naar hierdie videoopname kijkt. En voor jij skrik en jij vir jezelf die vraag afvraag, waarom het ek nou T-amp aan? Is jy dan nou bij die eredienst gedeelte van ons eerbediening of is jy nou op een ander gedeelte? Jij is bij die eredienst gedeelte en daar is een baie goeie rede hoekom ek een T-amp aan het dan nou vandag en ek sal nou nou vir jou so'n bietjie meer inlichting daarover gee. So voor jy jou hart verskrikkelijk sterk vasthou en denk, ach wat geword van hierdie dominees van vandag, daar is een rede en ons sal nou nou daarby uitkom. Ek wil so twee dingetjies net met julle deel voor ons amptelik in ons boodskap in Delft vanoggend. En die een ding is dat ek baie opgewonde is dat ons gemeente saam met op hierdie stadium nog een ander gemeente, daar word het meer, ons word deel van een project wat ons dan nou op die been bring waar ons die verpleegpersoneel van Unitas Hospitaal so bietjie gaan bystaan. Nou die enigste praktische moontlike manier wat ons by hulle kan betrokke raak is om so bietjie ietsie bederfsvulle te gee. Ek het met die matrone gepraat en dit klink vir my dat hierdie spanning en hierdie trauma waardeur hierdie arme verpleegpersoneel op die oomblik hulle self in bevind. En as 'n ou vir hulle ietsie kan gee wat hulle net bemoedig, dan help dit al klaar verskriklik baie. So ek wil jou uitnooi, die project se naam is Manna. En ek wil jou uitnooi, bring vir ons, ons gaan elke week, nee, gaan ons ietsie vir hulle gaan uitdeel. So vir hierdie eerste ronde wil ons graag vir hulle een of ander kits, koffie, sakkies gee. Jy weet enige iets wat jy wil gebruik rondom die kits koffies, nee, of Jacobs, of die Hug in a Mug, of Cappuccino aanmaak, of enige so ietsie. En dan wil ons twee beskykies vir hulle gee. Ou kan hierdie beskykies koop wat klaar in hulle pakkies is, elke individueel, en dan ook een bemoedigende kaartje, dis baie belangrik. In Engels, een bemoedigende kaartje wat net sê, ons dink aan julle, ons bid vir julle, ons is so dankbaar vir dit wat julle vir ons doen in die gemeenskap. So as jy by dit wil betrokke raak, wil ek graag vir jou vra, bel vir my. My nommer is op die webwerf en ook op ons kerkse nuwe toepassing, nee, ons app. Laai die app af, hy is op Google Play, op die oomblik nog nie op iPhone nie, of iStore nie, en binnenkort gaan hy daarop wees. Maar bel vir my, dan kan ek vir jou verduidelik, alternatieflik kan jy so lank dalk een paar sakkies koffie gaan koop met een beskykie of twee of drie, en hierdie kaartjie skryf, en ons wil graag volgende week, in donderdag, wil ons al ons eerste ronde sy uitdeel gaan gee. As jy nie fisies betrokke wil raak, bedoelende ietsie wil gaan koop en bring nie, kan jy regte geld ook inbetaal. Jy kan dit op 'n gewone gemeente se rekening inbetaal en gemaak net 'n verwysing gebruik jy die woord manna. En dan sal ons weet, dit is daarvoor. So ons wil so 'n bietjie op 'n konstante basis moet ons hierdie verpleegpersoneel, moet ons hulle bemoedig en op een manier bystaan, en dit is een praktische manier wat ons kerk kan wees in hierdie tye waarin ons vandag sit. Dan wil ek een ander ding met julle deel, dit is so'n bietjie soetsuur nuus, en die soetsuur nuus is dat Mornay, hy het beroep gekry. Nou die soet van die nuus is dat ons baie dankbaar is dat hy 'n beroep gekry het, veral in hierdie tye, die beroepe is baie skaars, en ons is dankbaar dat hy wel 'n gemeente gekry het, en hy begin alreeds 1 Februarie. Die suur daarvan is natuurlik dat ons 'n wonderlike mens, iemand wat soveel diep spore in ons gemeente getrap het, dat ons hom nou verloor in die proses. Maar ons wil vir jou sê, Mornay, baie dankie vir alles wat jy vir ons gedoen het. Mag ek namens die gemeente, tenminste in hierdie eerste ronde, vir jou sê dat jy 'n kosbare mens is, dat jy regtig diep spore gaan trap, maak nie saak waar jy gaan bedien nie, ons is saam met jou bly. En ons gebed is dat die Here jou sal gebruik daar by Paardekraal gemeente, dat die Here regtig deur jou koninkrykswerk sal doen, dat mense God in jou sal raak sien. Baie sterkte, ons sal vir jou bid, ons sal aan jou dink, en ons sal maar hier ons wonde lek, want ons het 'n soldaat verloor, wat nou
gaan vechten in een ander kamp, maar daarom nog voor diezelfde oorlog, nee. So Mornay, Esti, jullie het hier aangekom lang voor ek hier was. En misschien wil ik voor jou, Mornay, baie dankie sê, dat toe ek hier als leraar bevestig is, het jy rechtig uit jou pad uit gegaan om het voor mij lekker te maken en om het voor mij speciaal te maken en dat ik gauw mijn voeten vind en gauw klomp dingen in die gemeente leer ken. En ik wil vir jou baie dankie sê daarvoor. En Esti, dankie dat jij ook een wonderlijke mens is. En ik geloof dat die Heere jou ook gaan gebruik daar in Paardekraal op die manier hoe jij ook diensbaar in sy koninkryk kan wees. So van die gemeente se kant af, Mornay, Esti, baie geluk, baie sterkte en ons bid vir julle. Mag ik dan nou die geleentheid gebruiken om ook voor jou en voor Esti een gebed te doen. Heere, ons bid vir Mornay en vir Esti, ons eer u dat hulle na een nieuwe fase van hulle lewe in beweeg. Ons bid vir Mornay waar hy een leraar gaan wees voltyds in een nieuwe gemeente, soveel wonderlijke nieuwe avonture wat vir hom voorlee. En ons gebed is, Heere, dat hy koninkrykswerk sal gaan doen, daar in Paardekraal. Ons bid, Heere, dat hy hom sal sien, dat hy altyd sal weet, somtijds is die bediening nie altyd die makkelijkste plek om in te wees nie, somtijds is hy ou maar raad op oor sekere dinge, maar mag hy altyd opkyk na u toe, mag hy altyd u vra vir leiding, vir wysheid. Ons bid so vir Esti, Heere, wat ook dan nou een nieuwe fase in haar lewe ingaan. En ons bid dat u haar ook sal sien en dat sy ook vreugde sal vind daar in die gemeente van Paardekraal. Seën hulle, Heere, en mag die Heilige Gees hulle voorloop. In Jesus naam, amen. Hallo al die familie. Hallo. Soos wat meeste van julle seker nou al weet, is ek en Esti beroep na NG Paardekraal Monument toe. Wat betekent dat ons ongelukkig die gemeente gaan moet verlaat. Ons wil net dankie sê vir alles wat die gemeente vir ons gedoen het oor al die jare, vir al die geleenthede wat ons kon gehad het om so te kon gegroei het. Ja, ons gaan julle vreeslik baie mis en rarig baie dankie vir alles wat julle vir ons gedoen het. Ja, ons hoop, ons kan nou nie tot sien sê in persoon soos wat ons graag sou wou nie, hier is nou maar die beste wat ons kan doen. Maar van ons kant af tot ziens en ons wens die gemeente net al die voorspoed toe en net alles van die beste. So tot ons mekaar aan wees en tot ziens. Bye. Wanneer jy hierna kyk, is dit toch nodig dat ons vandag vir mekaar sê, waarom is ons hier? Of tenminste, waarom kyk jy hier nou en waarom het ek die moeite gedoen om hierdie vir jou op te neem? En ons doen dit vir die Here. Ons doen dit want ons weet, ons verhouding met die Here is vir ons so belangrijk, dat ons uit ons pad uit sal gaan, om tyd saam met die Here te spandeer. En in hierdie formaat natuurlijk is het maar om kennis op te doen en om een boodskap te kry. Daarom is hierdie vir ons belangrijk en daarom moet ons ook vandag vir mekaar sê, waarom is ons hier en waarom kyk ons hierna? En ons wil vir mekaar sê, dit gaan oor die Here. So ons fotum is dan die volgende. Ek is die brood wat lewe gee, wie na my toe kom sal nooit weer honger wees nie, en wie in my glo sal nooit weer dors wees nie. Wie in my glo sal nooit weer honger wees nie, en wie in my glo sal nooit weer dors wees nie. Word vir 'n oomblik stil, dink aan jou eie lewe. Dink aan waar jy is op die oomblik in terme van die wêreld om jou. Het jy dalk honger en dors? Miskien op 'n fisiese vlak, miskien op 'n emosionele vlak, miskien op 'n geestelike vlak. Vat hierdie belofte vandag, waar die Here vir jou sê, jy sal nooit honger wees nie, jy sal nooit dors wees nie. Wat beteken dit vir jou in jou eie lewe? Kom ons, word vir 'n oomblik stil en dink ook hieraan. Kom ek verduidelik dan nou vir julle waarom ek 'n T-hemp aan het, al is ek hier in ons kerkgebou en al neem ek hierdie boodskap in die kerkgebou op. Ek en jy het altyd die emosie, die gevoel om te behoort. Ons wil altyd aan iemand of iets of aan 'n groep mense of aan 'n plek behoort. Almal van ons hinker na hierdie behoort in ons lewe.
Misschien zit je en je zegt voor jezelf: ik wil niet rarig aan iets of iemand behoort niet. Ik is een individuele mens wat op mijn eigen is en ik is baie tevreden daarmee. En ik wil toch dit zo so bietjie kom uitdag vandaag, is dit is hoe je daarover denkt. Bewoord. Dat is een reden hoekom ons vrienden maak met mensen om ons. Dat is een reden hoekom daar een verhouding is tussen mensen, vriendschapsverhouding. Dat is een reden hoekom een man en een vrouw een huweliksmaat gaan zoeken. Ik denk onmiddellijk aan Genesis, toe God gesê het, hy maak vir die mens, een vrou, sy gelyke, zodat die twee nie alleen is nie. Waarom? Want ons behoort, deur een man of een vrou te kies, behoort ons toch aan mekaar. Ons behoort toch aan ons vrienden, aan ons families. En so ook behoort ons aan God. Daar is iets hier binnen in ons, wat net uitroep en uitskree, na een behoort aan iets baie groter as wat ek en jy as mense is. Dis amper asof die Here hierdie roep in ons ingeplant het van geboorte af, wat uitroep, hier is iets groters en ek wil aan hierdie iets groters behoort. Nou kom ons by die gevaar of die moeilike deel hiervan. En dit is dat ek en jy vir onsself sekere verwagtings skep rondom geloof. Rondom hoe geloof moet wees en hoe geloof nie moet wees. Ons gaan so 'n bietjie meer daaroor gesels soos wat ons aangaan vandag. Maar ek en jy het 'n verwagting. Ons het 'n verwagting rondom 'n sekere klomp dinge. En wanneer ons aan geloof dink, dan dink ons maar hierdie en hierdie en hierdie en hierdie goed moet gebeur. En hierdie en hierdie en hierdie goed moet nie gebeur nie. Dan beweeg ek in die geloofswêreld en dan behoort ek. Maar wanneer ek hierdie goed nie doen nie, dan behoort ek nie. Daarom het ek 'n teemp aan wat vandag dan die metafoor is in termen van hoe ek moet aantrek gewoonlik as ek kerk toe gaan. Die dominee het gewoonlik 'n lang mou hemp aan, netjies 'n knopies hemp met 'n das. Dis die verwagting wat geskep word vir 'n dominee en daar's niks daarmee fout nie. Natuurlik, dis 'n professionele beroep en dis 'n eerbied wat die dominee dan ook maak dat hy mooi aantrek. Maar wanneer ek dan nou so aantrek vandag, dan wil ek, hey, moet jy, wanneer jy hierna luister, kort na my teemp kyk en die volgende onthou. En die volgende vraag eintlik vir jouself vra: wat is jou verwagting van geloof? Verwag jy, soos wat die dominee een hemp moet aantrek en 'n das, het jy verwagtings rondom geloof wat bepaal of jy behoort aan God of nie? Hoor julle hoe begin ek praat oor wette teenoor 'n verhoudingsgeloof, 'n wettiese geloof teenoor 'n verhoudingsgeloof. Kom ons kyk so 'n bietjie daarna. Ek het twee gedeeltes wat ek met jou wil deel vanoggend, een uit die Ou Testament en dan spring ons vandaar na die Nuwe Testament toe. Ons Ou Testament gedeelte kom uit Genesis 3 uit van vers 1 af en daar staan geskryf: die slang was listiger as al die wilde diere wat deur die Here God gemaak is. En het vir die vrou gevra: het God werklik gesê, jy mag van geen boom in die tuin eet nie? Die vrou het die slang geantwoord: ons mag eet van die vrugte van die boom in die tuin. God het net gesê, ons mag nie eet van die vrugte in die boom in die middel van die tuin nie. En ons mag dit nie aanraak nie, want dan sterf ons. Satan kom en hy versoek vir Eva. En dan vraag hy vir Eva: is dit regtig waar dat jy nie van die bome in die tuin van Eden kan eet nie? En dan sê Eva vir hom: nee, dis nie waar nie. Ons mag van al die bome eet, ons mag net nie van die boom eet wat in die middel van die tuin staan nie. En dan gaan sy stap verder en sy sê: ons mag nie van hierdie boom eet nie, ons mag ook nie aan hierdie boom raak nie. Dit is baie interessant, want wat in Eva, hier kom sy en sy sit iets by dit wat God gesê het. Want gaan lees Genesis 2, dan sê hy, nee, wanneer God praat oor hierdie boom, dan sê hy, moenie van hierdie vrugte eet nie. En Eva kom en sê, ons mag nie eers daaraan raak nie. Sy voeg iets by. Sy verander dit wat God op die tafel gesit het. Waarom doen sy dit? Ek wil so 'n bietjie indelf in ons menslike
noem het nou maar menselijke siege in, en hoe ons als mensen partij keer dink, en hoe ons optree. Jy sien, baie keer wil ons ook dinge verander, ons wil die waarheid, wil ons een bykie verdraai, want dan pas ons beter in hierdie nieuwe story in van die waarheid, als wat die waarheid werkelijk is. Ek en jy voel somtijds ongemakkelijk oor hoe die waarheid rechtig uitspeel, en om ons die story vertel, maak ons hier en daar een paar verskuivinkies, zodat ons dalk beter lyk, of zodat hierdie verhaal beter inpas, by die rede hoekom jy hierdie verhaal dan nou vertel. Ek hoop het maak vir jou bietjie sin, want ek dink, dis amper so iets wat Eva bezig is om hier te doen. Sy is bezig om dit wat God is gesê, die waarheid, te verdraai, te verander, net so te verander, dat daar een ander klem val. En dan sê die slang, nee, dis nie die waarheid nie. God wil net nie hê dat jy so naby aan hom moet beweeg nie. God wil nie hê dat jy nader aan hom kan kom en dat jy die gevoel van behoort kan uitleef nie. Sien, God wil jy eindelijk daar op een afstand hou. So hier kom vertel die verhaal vir ons, dat daar een klomp leens is al buiten rondom wie God is en hoe God optree en wat God sy hart is vir die mense, vir die wereld, vir sy skepping. En wat doen Eva? O, as ek wil behoort, wil nader kom, dan moet ek van hierdie vrugte eet, zodat ek ook heiliger kan word, dat ek ook meer machtiger kan word, in een sekere sin. Kom terug na onszelf toe, na myself toe, maar elkeen van ons toe, wat is ons intenties in hierdie wereld, is dit om net meer en meer en meer te bereik, wanneer ons by ons geestelike leven kom, is dit om al hoe hoor en hoor en hoor en hoor, op trappe te klim, om nader aan God te beweeg, want dan word ons heiliger, want dan het ons die gevoel, ons skep die illusie, dat ons meer behoort, hoe heiliger ons word, op hierdie leer wat ek en jy so graag wil klim. En weet jy wat is dit? Dit is eintlik maar wettiese manier, om na ons geloof te kyk. Wat bedoel ek met die wettiese manier? Misschien kan ons in ons verhaal vanoggend sê dat die boom verteenwoordig een boom van wette, een boom van een klomp moets en een klomp moenies, dat ek en jy veilig voel wanneer ons een klomp moets en moenies in ons leven het. Want as ek die moets doen en ek bly weg van die moenies af, dan behoort ek okay te wees, dan behoort ek regverdig te wees, dan kan ek behoort aan God in my in my geloofslewe. Maar sonder 'n klomp wettiese ingesteldheid, sonder 'n klomp moets en moenies, is het vir ons baie moeilik om somtijds vast te hou aan hierdie konsep van geloof, soos wat die Bybel ons dan nou leer op die einde van die dag. Want ons soek moets en moenies om te behoort. Ons lewe is gejaag. My en jou lewe is dramatisch of tenminste ons leven het dramatisch verander. Met COVID wat gekom het en al amper een jaar in ons leven is, hier kom ons met die tweede golf en die vaccines op pad, en ons is baie keer so onzeker, ons amalse levens is eindelijk om herskryf in een sekere sin. Nou hou ons vast aan een klomp moets en moenies in ons geloof, want dit geef vir ons die sekerheid dat ons behoort. Al kry ek nie so baie tyd om met my Bybel te spandeer of om te bid nie, as ek tenminste 3 keer een week bid en ek lees so 1 keer een stukkie Bybel en ek kyk so 1 keer na hierdie preke, of ek kyk so nou en dan een van hierdie preke wat die dominees dan nou opneem, dan doen ek een klomp moets en dan voel ek beter. Nou moet ek het seker maak dat ek dierie week nie een klomp moenies doen nie, nee, dat ek nou nie my meer verloor daar en wanneer die taxi voor my inry nou weer in myself vloek en skree of as hierdie ou nie sy flikkerlig gebruik en hy draai voor my in, jy weet, vingers te wys en allerhande doen, as ek net nie daai goed doen nie, nee, en ek doen 'n bietjie van hierdie, dan behoort ek nog te behoort. Dan behoort ek nog te behoort. Kom ons beweeg na ons volgende teksgedeelte toe en hierdie gedeelte hopelik breek dit vir ons bietjie oop en help ons om net kop te hou in hierdie fase in ons lewens waar ons onsself nou bevind. Nee, die volgende gedeelte kom uit Lukas 24 uit van vers 25 af. Toe sê hy vir hulle,
Wat een gebrek aan begrip en wat een traagheid van gees. Glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge lei om in sy heerlijkheid in te gaan nie? Daarin het hy by Moses en al die profete begin en al die skrif uitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waar heen hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wil gaan. Hulle het echter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want dit is amper aand en die dag is al verby. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken. Maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons harte nie warm geword? Toe hy op die pad met ons gepraat het en vir ons die skrif uitgelê het nie. Hulle het dadelijk opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die elf en die ander mense by mekaar en die sê, die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Dis natuurlik die verhaal van die Emmausgangers in Lukas, nee. Wat gebeur hierso? Hierdie manne loop, maar hulle is depressief, hulle is morbied. En dan skielik loop Jesus saam met hulle, maar onthou, hulle herken nie onmiddellik vir Jesus nie. Dis net hierdie vreemde man wat saam met hulle stap en dan luister Jesus wat hulle vir mekaar sê en hy vra, wat gaan aan, hoekom lyk julle so? En dan vertel hulle vir hom, dat hierdie Messias of die persoon, hierdie Jesus wat hulle gedink het die Messias gaan wees, wat gekom het om hulle te kom bevry, om hulle te kom red. Hy het nou net gesterf van een kruis en is nou 3 dae later en niks het gebeur nie. En wat doen Jesus? Hy kom en hy vertel vir hulle al die gedeeltes in die Ou Testament, onthou op daar die stadium het hulle net die Ou Testament gehad, die Torah, en hy gebruik al die gedeeltes in die Ou Testament, al die profetiese redes wat gegaan het oor hom, wat Jesus is, wat kom vertel het van hierdie Messias wat gaan kom. Hy vertel hierdie goeders vir hulle, hy haal het vir hulle, of sit het vir hulle so half uiteen, en op hierdie manier is hy besig om iets spesifiek te doen. En dan in die context van ons boodskap van vandag, Jesus is besig om hierdie tekste uit te haal en uit te lig wat alles oor hom gaan, want hy wil eindelijk vir die Emmausgangers en vir my en vir jou vandag sê, hy is die boom van die lewe. Hy is die boom van die lewe. Alles gaan oor hom. Het gaan oor niks en niemand anders nie. Hy is die middelpunt. Hy is die boom van die lewe. En daarom soveel ander tekstgedeeltes wat sê, hou Jesus voor oë, Christus die verlosser, hy is die weg, die waarheid in die lewe, hy is die een wat God kom verteenwoordig in hierdie wêreld. Soveel tekste wat daar oor gaan, Jesus nommer 1, die middelpunt van ons geloof, die boom van die lewe. En dan gaan Jesus aan en hy breek die brood en ons weet wat dan verder gebeur het, die wonderlike gedeelte, nee. Kom ons vergelyk hierdie twee verhale. Ons het hulle so langs mekaar, Genesis 3 en Lukas 24, die Emmausgangers. Dan sien ons dat Eva van die vrug gevat het en sy dit vir Adam gegee. En toe sy dit vir Adam gee, was het sleg. Nie die vrug self was sleg nie. Die gebeurtenisse daarna, dit wat daarna gevolg het, was sleg. En Lukas breek Jesus die brood en hy gee die brood en toe die brood gee, toe gaan hulle oë oop. As Jesus gee, is dit goed. Die eet van die vrug het die sondeval in die wêreld ingebring. Die eet van die vrug het 'n skeiding gebring tussen my en jou en tussen God. Daarna die Ou Testament gebeur en ja, dit was 'n klomp wette, 'n klomp regulasies. Hulle moes leer hoe om gelowiges te wees, hoe om God se volk te wees. Dan kom herstel God die aanvanklike verhouding wat gebeur het in die tuin van Getsemane
met Jesus wat aan die kruis sterf. En hy sê, nou is ons weer in 'n diep, intieme verhouding by mekaar. Jy sien, toe Adam en Eva, nadat hulle die vrug geëet het, hulle oë oopmaak, toe hulle kaal. Toe die Emmausgangers hulle oë oopmaak, nadat hulle die brood ontvang het, toe sien hulle vir Christus. Toe sien hulle Christus se genade. Toe sien hulle God se genade vir elkeen van hulle. Toe besef hulle wat hier gebeur het, en hulle sê vir mekaar dat julle harte nie warm geklop, toe hierdie man saam met julle gestap het nie. Christus bring vrede, Christus bring genade, om aan Christus te behoort, is nie 'n klomp wette, 'n klomp regulasies nie. Om aan Christus te behoort, om aan God te behoort, is 'n verhouding. Dis absoluut genade. Die dinamika van hierdie geloof is juist geskied binne die raamwerk van 'n verhouding. God bring die mens terug in verhouding deur Christus. Christus wat die boom van die lewe is. Interessant genoeg, die verhaal stop nie daar nie. Toe hulle daar opstaan, toe hulle nog 12 kilo's verder gaan stap, opgewonde, wat het hier gebeur? Hulle het krag ontvang, nadat hulle die genade van God, van Jesus gesien het en beleef het, het hulle krag ontvang. Ek weet nie hoe lyk jou krag op hierdie oomblik nie, ek weet nie hoe lyk jou ingesteldheid nie, ek weet nie of jy moedeloos is, of bang is, of net voel, ek wil net sommer opgee, ek kan nie meer nie, hierdie dinge raak nou alles vir my te veel, COVID het my kom vernietig. Vat die brood van die lewe, gaan pluk by die boom van die lewe wat Christus is, en jy sal krag ontvang. Jy sal krag ontvang, en jy sal die volgende tree kan gee. Byt vas. Christus vernuwe ons krag. So kom ons som vir 'n oomblik op. Ek en jy moet onsself nie oorgee aan 'n klomp moets en moenies en regulasies en as ek net dit en dit en dit doen, dan behoort ek nie. Nee, gee jouself oor aan Christus en aan Christus se genade, want dit is hoe ek en jy behoort. Dit is die waarheid. Hy is die waarheid. Hy is die lewe. Hy is die weg. So dis die eerste ding wat jy moet doen. En die tweede ding is, maak jou hande oop. Want in Genesis gee ons, die mens gee, en in Lukas en die Emmaus verhaal ontvang hulle. So ek en jy moet eintlik met oop hande, met leë hande, nie met 'n klomp reëls en regulasies binne in ons hande nie, met leë, kaal hande moet ons voor God verskyn en sê, hier is ek, ek wil ontvang, ek wil dit ontvang wat u vir my wil gee, ek wil die genade ontvang, ek wil dit beleef, ek wil dit deel maak van my lewe, maar my hande is oop om te ontvang, my hande is nie toe om te gee nie. My hande is oop om te ontvang, maak jou hande oop, ontvang die genade, ontvang die seën, ontvang die boom van die lewe. En dan die derde ding is, gaan soek jou behoort by Christus. Gaan soek jou behoort by Christus, nie by 'n klomp ander dinge in hierdie wêreld nie. Ek en jy behoort aan Christus. Ons behoort aan God. Mag jy, wanneer jy besef dat jy 'n kind van die God is wat almagtig is, mag jy besef dat of wanneer jy besef dat jy behoort aan hierdie God, aan hierdie almagtige God, en wanneer jy besef dat Jesus se genade, toe hy aan 'n kruis gesterf het, hierdie pragtige kruis hier agter my, toe Jesus aan so 'n kruis gesterf het, het hy dit vir my en vir jou gedoen. Ontvang dit, vat dit. Dit is God se behoort vir my en vir jou. Sien, wanneer ons wette in ons lewe inbring, 'n klomp reëls en regulasies in ons lewe inbring in terme van ons geloof, dan brand ons voete wanneer iets soos COVID oor ons pad kom, want skielik vra ons die vraag, Here, hoekom gebeur hierdie dinge? Is ons dan nou sondige mense? Behoort ons nie meer aan U nie? Hoor jy wat gebeur? Nee. Ons behoort ten spyte, ongeag van wat gebeur. Mag jy nooit vergeet dat jy behoort nie. Mag jy nooit vergeet dat God se genade baie groter is, baie meer is, as net 'n klomp moets en moenies nie.
Ja, later kan ons gesels oor die moeds en die moenies, want daar is deel in die Bybel wat praat oor hierdie dinge, maar het word in een spesifieke context verduidelik en dit help ons binnen die verhouding om te behoort. Maar het bepaal nie die behoort nie. Christus, die boom van die lewe, bepaal die behoort. Mag dit jou moed gee, mag dit jou energie gee, mag dit jou kracht gee om hierdie week aan te pak. Met die wete, ek behoort aan Christus. Ek het God se merk op my. Ons maak baie van die merk van die dier. Vergeet van die merk van die dier. Hy is die eerste over het uitgedink het nie. God merk sy kinders, ons behoort al van die begin af, van ons geboorte af, behoort ons aan God, is ons gemerk vir God. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hierdie twee verhale kon lees en dat weer vir ons nuwe energie gee, nuwe moed gee, nuwe hoop gee. Ja, ons is onseker, ons weet nie wat die pad voor ons inhou nie, ons weet nie hoe hierdie COVID-story nog gaan uitwerk en uitspeel nie. Maar een ding weet ons, Here, dat ons bevestiging weer vandag gekry het, dat ons behoort aan U. Ons behoort aan niks en niemand anders nie. Help ons, Here, om te verstaan wat beteken 'n verhouding met die lewende God. Dis meer as net 'n klomp reëls en regulasies. Dis baie dieper as dit. Dankie dat ons mag behoort. Dankie vir die kruis. Dankie vir Jesus wat het moontlik maak vir ons om te behoort. Ons bid sommer so, Here, vir almal wat siek is, almal wat siek geword het, almal wat ook iemand verloor het in hierdie tyd. Hou hulle vas. Dankie dat hulle ook mag weet. Hulle behoort. Ons bid so vir die personeel, die verpleegpersoneel, by al die verskillende hospitale, Here, dankie vir hulle onselfsugtige diens. Seën hulle, en mag hulle in hulle trauma, en in hulle absolute moegheid, besef, hulle behoort aan die lewende God. Ons bid het, Here, want ons oog gaan oop, en ons sien die genade.